Goeiedag, welkom by nog 'n Life Coaching video saam met my, Anthony. Vandag wil ek saam met jou gesels oor jou einde is jou nuwe begin. Glo dit of nie, maar dit is die waarheid. Dit is een iets wat ek vir jou kan verseker. Wanneer iets in jou lewe geëindig het, maak dit eintlik plek vir iets anders in jou lewe, iets splinternuuts om vorm aan te neem in jou lewe in. Dit is iets wat jy regtig waar moet onthou en na aan jou hart moet hou. Wanneer iets nuuts in jou lewe moet begin, moet daar plek gemaak word vir hierdie nuwe ding om plaas te vind, om vorm aan te neem in jou lewe in. So as iets moet gaan in jou lewe, laat dit gaan en moet dit nie keer nie, moet dit nie stop nie en moenie daaraan vashou nie, laat dit gaan. So maak jy plek vir iets nuuts, splinternuuts om regtig waar pos te vat in jou lewe in. Van daardie oomblik af sal jy besef dat jy kyk eintlik na die groter prentjie in jou lewe van jou visie wat jy het vir die toekoms. So baie kere kan dit lyk of wanneer iets regtig waar uit jou lewe uit beweeg, dat dit die winde uit jou seile uit sal slaan en dat dit lyk of alles tot 'n einde kom. Maar werklik, wanneer iets gaan uit jou lewe, wanneer dit beweeg uit jou lewe uit, maak dit plek vir iets splinternuuts wat jy kan aanvat. Van daardie oomblik af kan jy regtig waar verseker wees dat dinge gaan floreer, vorentoe gaan en jy sal kom by 'n punt in jou lewe waar jy werklik waar suksesvol sal wees.